Ooh. 'n Ou vurkie. Moet ek nou my handsak doen. Sit hom maar daar neer. Môre Sofia. Ek is Sofia. Ja. Actually. Wie is Oh, Ek het vergeet wie ek is. Blanche. Wow. Oh my god. Like me a southerner. Good gracious. Oepsie, nou ontbloot ek myself hier aan die audience. Gaan dit JW? Goed met jou, Lelani. Hierdie was besige oggend. Regtig. Ja. Wat het er gebeur? Ek moes die ding laat print O en ja. ek moes hom nog klaarmaak. Ek is net hier vir die kans. Ek lewe my lewe lank al om 'n golden girl te Ons wees. kan hom Ek is regtig jammer. maar nader bring. Daar sy. Om 'n Ek wil ook middernagfees om 'n kaaskoek te hê. Oh my goodness. Hierdie is so daar's so 'n scene in Friends waar hulle so op die vloer sit en 'n kaaskoek eet. Mm. Oh my word. Well done, Woolies. Dat is phenomenal. Okay. Het jy al geproe? Ek kom nou naby aan die mic te sit. Mm. Mm. Nee. Die krummels is 'n bietjie odd. It's just for texture in the beginning. Dis soos die hundreds and thousands op 'n Wimpy milkshake. Ja, dit Dis al. Dis Dis net vir die daar vir die kleur. I vibe. was just fluffing the throw pillows and thought I'd ask, what's everyone doing this weekend? Anything golden on the agenda? You know, a little get together with friends, some classic cheesecake, or maybe a new plant for the window. Personally, I find it's the small things that make a house feel like a home. But what do I know? I'm just here pretending to know my way around a kitchen. Now, who's got the golden touch when it comes to weekend plans? Welkom bij Koekpraat in de Kombuis met Juvea en Lilani. Koek praat in die kombuis. Love it. Dat klink tog 'n beetje Nederlands. Wat het nou net daar gebeur? Wat van die spoor af? Op van die spoor af. O, Okay, maar die vraag is wat maak 'n huis? Ek meen obviously gaan my huis nooit 'n huis wees as dit nie gedeeltelik 'n stel is nie. dis waar. 'n Production wall. Nog in elke huis van jou prioritiseer jy 'n production wall. Myne is plante. Ja, en ek het nou net agtergekom ons het nooit eers 'n ou plantjie neergesit nie. Ons kan Ons 'n plantjie. Dis 'n prentjie van 'n plantjie. Jou kuns, jou foto's, jou styl teen die mure. En wanneer jy 'n muur verf. En ja. Dis waar. Ekskuus, daar's 'n kat binne in my oog. Nou. So nou ja, kyk 'n bietjie. Ek moet ophou om te krap. Dis baie waar. Ek dink ek het nou die dag net omdat ek nou onlangs getrek het en gesoek het. Dit is lekker, hè? Hy's lig. Ja, dis nie Bietjie. sulke weird kombinasie smake en goetertjies nie. Nee, die almond milk is actually soos het verras my want ek is nie 'n groot fan van want dit maak so 'n skif in jou koffie. Maar ek dink dit sou in 'n geval net soos bees geproe het. Nee, nie bees nie. Soos beesmelk geproe het as dit dit. Maar hy het 'n cheesecake infusion wat nog hier staan. Ja. Ja, dis as dit nog 'n as ons nog 'n bietjie wil by. Of as ons dalk ons kan kies Ismiyaki Dior Chanel infusion Of cheesecake. of cheesecake. Ja. Dit hang af met wat se vibe jy die dorp wil aanpak. Okay, jy het huis gesoek. Al. It's a shell, really. Daar's nêrens 'n plek wat mens inloop en dan voel jy hierdie is jou huis nie. Dit is soos wat jy sê, dis jou styl teen die mure, dis jou plantjies, dis waar jy wat se tafeltjie sit. Mens leef jouself in die huis in. Ja. Daar's iets groot wat gebeur wanneer dit nie meer ek hier is nie. Want daar's altyd soos Is dit jy daar dan? ja. Ek vee my gat nog altyd af aan die reëls. Ek Ja. figure, jy gaan my in anyway. Jy gaan in anyway my security deposit hou. Ja. So wat van ek kry die ware vir my geld? Dis waar. Dit beteken ek moet nou onmiddellik begin 'n prente ophang. Want ek het teruggehou. Dis slim van jou om dit te doen. Ja, jy maak vrede met die feit dat jy gaan nie jou security deposit terugkry nie, want hulle gaan jou fight daarop. Behalwe as jy soos, partykeer is mens lucky met 'n landlord. Ek was lucky met die een wat ek in Craighall gehad het. Wat net nie 'n flenter omgegee het nie. Nee. Of was sy net nice? Dit was 'n Sy was tannie, nice, nee? Ja. Nee, sy was baie nice, want net toe ek ingetrek het, ek het nooit geverf nie, want ek het nie lank genoeg daar gebly nie. Ja, vir hoe lank het jy daar gebly? Soos 4 maande of ietsie. Dis hoe Nee, dit vir my was gevoel darem nie het. so. Ek dink dit was 5. Okay. En Maar toe ontmoet jy vir Michelle, toe koop jy 'n huis. Ja. Dis in in daai orde. Craighall. En toe begin wat ons 'n dit verhouding. Dit was swipe swipe, ontmoet. Kom ons koop 'n huis. Kom ons koop 'n huis. Ja, nou gaan ons kuis. Okay. Ja, sy. Nee, maar ek het toe ek daar ingetrek het, toe het sy nog nie die plek laat repaint voor die vorige mense daar was nie. So daar was nog soos polyfilla merke teen die mure en goed, en toe sê ek vir haar, "Okay, maar luister. Jy gaan dan anyway hierdie plek moet uitverf. Los dit net so en dan doen jy net presies wat jy nou gedoen het volgende keer en jy spaar een keer se Het jy dit op skrif gekry? Nee, maar sy was nice. Ja, jy's gelukkig, want sy was nice. Die penthouse was nice, want hulle het hom gerevamp toe ons so uitgetrek het. So hy het net nie 'n flenter Toe omgegee sit hom in die nie. berg. Mense het letterlik die faucets weggedra. Ja. Daai lug. Maar die Oh, jy het so kabel in die dak uitgehaal. Ek meh. Whatever. O, ons vorige landlord was nie nice nie, wat ons 'n aanmaning gestuur het even deur 'n prokureur, want hulle het iets soos R5000 net teruggehou omdat daar vier gate in 'n muur, nie gate nie, soos die rakkies wat ek opgesit het. Maar ook, dis juis, as jy so 'n tipe landlord het en jy kan dit vinnig genoeg agterkom, dan beteken dit maak vrede en maak seker jy kry R5000 se waarde hier uit. Ek voel R5000 is baie nog Ja, steeds. Soos, presies. So dis, vat die faucets en die ek light moes- fixtures Ek moes. en die toilet. Maar ook op daai punt, ek het nou 'n groot landlord, soos die ontwikkelaars is 'n landlord. En dus hou ek 'n housewarming môre waarin jy obviously kom. En dus kan ek voel met redelike sekerheid, so 97% se sekerheid sê ek is beter met naweekplanne as jy. Want jy stout daarvoor om by die huis te bly en jou planne gebeur tussen die PlayStation en die rekenaar. Ja. Ek gaan nie uit nie, want dis, ek weet nie. Naweke voel vir my ek het nooit dis weird, want mense sal dink omdat ek nooit naweke gehad het nie, sal ek dit nou aangryp. Nou gaan ek so met mense social, maar ek het oud geword en 'n kluisenaar en nou is ek soos ek maar ek werk die hele Ek het tyd. Hoe oud is jy? 33. En nou hoe oud voel jy? Hoe oud was Sofia? Jy geweet. Ja, ek het hierdie geweet. Die Maud, Dorothy, sy was ouer as haar Ja, ma. Sofia was die jongste cast member van die Golden Girls. Crazy. En sy het 'n spin-off gehad vir so 6 reekse. Sy het Waarin sy gespeel Ek het. het dit in daai wiki page gesien. Ja, maar Ah, want daar nie was geweet nie. Golden Girls vir 7 jaar, toe sit die unofficial 8ste reeks wat die Golden Palace. Ja. En toe het Sofia die soos 'n 7 season spin-off gekry. Sy het teruggegaan na haar die something so Shady Pines. Shady Palms. Okay, ja. Shady Pines. Hier is Shady Pine. Maar hy gaan vir jou vra vir geld. Dit was 'n slegte grappie, sorry. Damn. Maar ja, jy het oud geword en 'n kluisenaar geword en Maar ja, Checker 6060. Nou is ek soos, okay, maar dit was want Joe het hier kom kuier en jy het kom kuier. En toe sê ek vir haar, dis weird, soos jy werk die hele tyd en dan wanneer jy nie werk nie, is dit soos ek het nie die energie om nou nog energie uit te gee aan mense nie, omdat ek 'n introvert is. As ek 'n ekstrovert was, is ek seker was dit anders, maar ek verloor dan net nog energie. As ek uitgaan, is net soos nee, not worth it. Ek sal soos as mense my nooi na iets toe, dan gaan ek dit oorweeg en ek sal most likely gaan. Maar ek gaan nie iets reël sommer nie. O, ja. Nee, ek dink daar is die waarheid wat jy sê oor jy's 'n introvert. Ek minag dit en ek vergeet omdat ek soos met jou en met Michelle en met Henry, mense wat solid introverte is ek meer social, so dan voel ek, ja, jy's die hele tyd so. Ja, maar jy's 'n unieke ekstrovert wat nie noodwendig energie tap nie. Ah, I'm not a leech. Thank Nee, you. jy's nie 'n social vampire nie. Maar ek is 'n solid extrovert nou. Ja, jy is. Want hoe meer ek energie uitdeel, hoe meer wil ek uitdeel. Ja. Ooh. Jy gaan altyd in so jazz sway in met elke liedjie. Just as I was pondering whether to add a splash more rooibos to this golden brew or not, it struck me, what better time than now for a reveal? Welkom bij Potlood van een Pel met Jevea en Lilani. Potlood. Welkom by Potlood Skets met 'n Pel. Hierdie musiek. You've both been dabbling with your creative muses, haven't you? Let's Yes. have those portraits unveiled. Please share the masterpieces of your friendship. I'm eager to see through your eyes, how have you captured each other's essence? Be it through brush, charcoal, or digital pen. Go on then, dazzle us with your artistic interpretations. Ek weet nie wie moet eers gaan nie. Ek gaan net by sê myne was digital prompt. Oh my god, kom In ons 'n ding chong mix. cha. Okay. Wie wen? Okay. Wat kry die wenner? Oh, shucks. Soos ons flip Die 'n coin en dan wenner- flip ons, okay, nou wat nou? Die wenner wys eerste. Oh, okay. Okay. Ching, wag. Hoeveel Golden Girls was daar? 4. 3, 4, 4. 4. Ching chong cha. Ag, nou, ek wou dit nou hulle name gemaak. Nee, dis te Soveel, veel werk. ag, damn Dis te it. veel werk. Want dan kan ons sê Rose, nee maar, okay, kom. Weet nie wie wen wie nie. Rose wen almal. Okay. Behalwe as dit Dorothy is, 'cause she's sassy. Ek voel Dorothy wen alles. Maar in die sequel Dorothy beat vir Rose, Rose Rose- beat vir Blanche, Blanche beat vir Dorothy. Blanche beat vir Dorothy. Ek dink so. Sy In gooi wat? ses terug. Jy weet in wat, maar ja. Okay. Hier is 'n sidetrack. Ching chong cha. Ching chong cha. Ah, ek wen. Okay. Okay, so ek het geweet jy's obviously super duper creative. Ja. So nou voel ek, ah, Lelani gaan wen. Dis soos die oggendroetine video dingetjie. Ek het 'n conscious besluit gemaak om dit nie te ver te vat nie. Oh, wow. Ja. Okay, myne What did you do? hierdie is soos die skerp in, want ek het meer geniet as wat jy doen, want ek weet wat kom. Ek is bang. Moet ek bang wees vir wat my nou gaan Nee, jy hoef tref? nie bang te wees nie. Dis net vir my so snaaks. Okay. Jy En sê jy moet dit gaan gebruik. wen. Jy gaan wen, ek weet dit. Ek moet dit gebruik. Ja. I decided to diversify a little Oh bit. my goodness, jy het 'n hemp gemaak. Jene, jy weet. Dis al my gunsteling foto's van jou wat jou persoonlikheid uitbeeld. O, en jy het jouself vervang met my. Ja. Jovie. Oh, dit is oulik. En ek hou van hierdie ene, want jy het my gefotobomb. Dit was my 30ste verjaarsdag. Ja, ek was 'n blikkie Daar Coke. wys jy jou bubblegum milkshake kolletjie op jou hemp. Daai was die Biden 2020 election. Yes. Hier is soos paaseiers geproot en Oh my gery. goodness. O, nou was by Constantia. Ja, toe ons gaan wyn. Jy was ook in die Kaap. Ja, dit was toe ons ontbyt gaan eet het. Hierdie, Ou lagras. onthou jy dit? Ou lagras. Ek onthou dit. Dit is soos die chemie video's. Ja, kyk, daar is die maskertjie. Dit was die eerste. Dit was in COVID, Oh een my van die eerste word. major Hierdie is baie erg. Onthou jy dit? Dis 'n gift wat jy Ja. vir my gestuur het. Wat is daai? Dis 'n Kersfees. Kersfees. Okay, maar hier is nou wat gebeur het. Ek het gemaak dat jy agter die berg uitpop. En toe, want ek werk in flip en Jy PowerPoint. het PowerPoint gebruik. Ja. Hier so het hy jou kop afgesny en ek het eintlik die eier met 'n salami vervang. Want nou is die salami weg. Dankie tog jy het, want anders gaan ek nooit hierdie hemp dra nie. En hoekom moet ek 'n hemp ronddra om myself Ja. Dis hoekom ek dit gedoen Oh my het. word. Dit is so cringe. Oh, Jesu. Baie geluk, Lelani, ek's lief vir jou. Okay. Oh my Oh, that's goodness. amazing. Everyone's going to be jealous. Dis Giovanni. Ag, Dis oulik. Ag, ek sweet Sien nou jy so hard doen dat ek wel. gelag. Maar dit is so prakties soos joune nie. Extra small, very nice. Dankie JW. Ah, dis 'n Baie plesier. oulik. Myne, ek het vir jou gesê daar was 'n leier wat nie aangekom het nie. Ek gaan hom post met dit. Met die leier. Ja, Okay. dit is baie klein. Jy gaan dit nie dadelik agterkom, maar ek gaan vir jou sê wat dit is. My goodness. Ek het nou hard vir myself gelag. Ek het so gehoor. Dit gebeur gewoonlik. Ek moet seker maak want ek raak angstig. Ek vir myself hard lag. Joune is tweedimensioneel. Ooh, en hy's geraam even. Wel, ek het mos 'n spul ramer daar in die klas. Okay, so ek gaan hom net vir jou gee en dan kan jy vir hom kyk en dan kan jy reageer en dan wil ek hê jy moet uitpoint wat jy sien. En dan wil ek die simboliek hoor. Oh my goodness, moet ek die ding resenseer? Ja. Holy Jy moet moly. lag as ek hom nou omdraai. Okay. Kry my nou terug vir die skerpen. Ek moes dit so omdoen. Ja. That's beautiful. Hierdie is goud. Ek wil dit groter hê. Oh my goodness, oh my gosh. Oh, my wenkbroue rangskik. Ah, ek weet nie waar om te begin nie. Vuurwerke, want ons het met nuwe jaar vuurwerke gekyk in Helensberg. Daai is die actual Helensberg. Ek dink daai was jou woonstel. Nee. Hierdie ene. Daai ene, ja. Ja. Ek en jy het, dit was ons laaste foto wat ons gepost het, wat ons so gesit het. Ja. Daar is 'n persiese mat, want ek het 'n persiese mat op veiling gekoop in jou flat. Ja. Dan obviously die blaartjies, want ek is obsessed met hulle en ek het hulle geverf. Shake It Off Motel, want Schitt's Creek, en dan ook Die beste. Maar daar staan welkom even. Lees wat sy onder dit. Welkom waar Ek is Blanche. Oh my God. En Shake It Off Motel van Schitt's Creek en ons gaan Taylor Swift kyk. Ja, en ek het vir die Helensberg 'n mooi tuintjie gegee. Ek het gesien daar's ons Strelitzias ook even. So die enigste ding wat nou nie is nie, is ek het daai truitjie is supposed om David truitjie te wees met die lightning bolts. O, dis baie Dis cool. al. So om Ja. sy hals. Ja. Soos om vir Dis jou baie groot laat cool. prins sal ek dit net. Ja. Ja, ek wil hom soos daai skylines van jou. Hierdie is goud. Absolute goud. Oh ja, my en die gosh. oorspronklike image sit ek langs jou en jy En sit hierdie so is hoe jy klein my bietjie. sien. Nee, weet jy dit was Jy kan dit lees en vind dit wat jy wil. Dit was soos die Schitt's Creek ding is Iconic. obviously soos 'n groot deel van ons vriendskap eintlik. Ons het baie gebond oor dit. Maar dit is 'n dorpie wat ek voel soos ek het nou die dag weer die dokumentêrtjie gekyk wat hulle na die tyd moes gewys het. O, En toe het hulle gesê ja, dis 'n dorpie waar niemand ooit hoef soos they don't have to come out. Almal is net wie hulle is. Ek soos ek voel die Helensberg was soos 'n super safe place ook. Net ja, jy sit daar en jy kyk vir dit, maar ek voel daar's baie simboliek in alles van dit oor dat dit daai is nie jou portret nie, hierdie is jou portret. Ag, dis mooi. It's a safe space met nice memories waar mense hulle kak kan kom afgooi, maar jy moet boundaries kry en ook almal is welkom en hulle pas in. Maar ook is ons dis hilarious. So, en jy hou van plantjies. Daar's 'n monstera daar. Ag, dankie. Dis mooi dat hierdie my portret is en nie. Ja, nee, dis ook hoekom ek jou omgedraai het. Ja. Wel, die foto het dit, maar ek het gekyk na al die foto's, want daar was foto's waar ons vorentoe gekyk het. Dus ek hou meer daarvan dat jy vir dit kyk. Ja. Ja. Ag, Nee, maar ek was wow. net soos, want jy is dit nie op die grond nie. Dit is Thanks. weird gelyk het jy dit daar op die pavement gesit het. Dis baie mooi. Yay. Nou dat jy dit so verduidelik het oor ek kyk na myself, want dit is ook waar introspeksie en alles begin het tussen my en jou. Dis juis hoekom ek, want ek weet ons het groot gedeelte van wie ons is, die beginstadiums van dit was daar. Ja. Dit het geïnisieer. En ons hele maar ek dink omdat ons, want dit was dit was die eerste keer wat ek uit die huis uit getrek het. We've both been going through it. Ja. En toe het ons mekaar op 'n baie vulnerable state ontmoet ook. En ons albei het maar seker getrauma bond. Ja, ek weet nie. Probably, maar ek dink dit was is nie 'n bad trauma bond Nee, nie, nee, dit was nee, nie soos glad nie. ek glo nie ek of jy het ingekom en gesê hier's my kak, deel met dit nie. Dit was soos, weet jy wat, ek sien jou, ek sien jou kak, hier's myne, sodat jy kan voel, Ek weet hoe om te relate. ja. Ja, ek wil Ja. hom hier hou. Want dit is absolute goud. Ek is bly. O, en die monstera blare is daai wallpaper. Dit is Blanche. O, Blanche is, en weer eens Blanche en weer eens Dit is net Blanche, Blanche, Blanche. Ja. Oh my gosh, dis goud werd. Holy moly. Dis much. Ek het op 'n punt begin wonder of ek te veel doen. Soos, Nee. nee, jy weet, he's got a big personality. It needs a lot of Net soos jy elements. wonder ek soms doen ek te veel. Ja, maar dit was fun. Ek het deur so baie foto's gegaan, want ek het ook na daai foto waar jy lê op die bed. O, Ek het met hom eers die begin. gunsteling foto van jou in die hele wêreld. Ja, dis is my favorite foto's wat ek al ooit geneem het daai. Dis my Annie Leibovitz moment. Dit is solidly. Baie cool foto. Want hy is so mooi ook met die liggie in die hoekie en die liggie hier onder. Ja, en die prent in die muur. En dit maak nie genoeg sin nie. Nee, niks Dis van dit net maak sin nie. Confusing. Maar dit was baie moeiliker om elemente in dit in te bring omdat dit so donker is. Ja. Dus ek soos Ja, en het jy 'n canvas gehad om op te ek het werk? ewen die foto gehad waar jy op die bedui sit. O, ek het hom ook nou die dag ontdek. Die met die broek om my enkels en dan sit ek op die bedui langs 'n toilet. Yes. Dit was net om mense te verwar. Die goed wat ons al gedoen het. Jy weet, want ek het ons op 'n solid trip down memory lane gegaan want ek moes gaan soek waar is daai foto's want ek wou die rol goed kry dat ek kan ordentlike, want hierdie was alles in dieselfde folder want dit was die laaste foto's wat ons geneem het. Hierdie en jy het daai fotootjie van my voor my garage geneem maar Ek het hom ook gekry, maar ek het 'n ander een wat ek wou insit wat jy so voor jou garage deur gestaan het en jy kyk af en jy lag so. Die oulikste fotootjie, maar toe dink ek dis te cute. Dis te Nee, dis toe te sit jy pose. Ja, want dit is ons vriendskap. Is daar alles wat jy daar gekry het. En ek wil baie hê die cool. mense moet dit sien. Ek dink hulle sien dit elke keer wanneer ons episode uitbring. Net vir Ja, ek moet dit vir jou gee. Jy's ook nogal shameless in hoe jy jouself portray. Ja. Geen skaamte nie, maar ook sit soos ek weet, een van die mense wat ek ken wat die mees prim en properste is, jy het 'n belaglike kant aan jou. Ja, ons almal is stout vir 'n gif. Exactly. Ag, ja, ek hoop hy gaan ergens Nee, ek gaan hom solidly teen 'n muur opsit. Ons gaan hom moet groot maak. Ja, ek wil Oké, dan regtig hê hy moet soos daai wees, want dis ook obviously dis wat ek vir Wayne gesê het. Ek weet toe ek vir hom gesê het ek gaan hierdie doen. Hy het oh, jy moet hom nou aantrek, ek wil 'n foto stuur vir my maatjies. Toe sê ek vir hom ek weet jy is goed met sulke goetertjies. So she's probably going to lean into it. So I'll just lean into what I do. Dis die ding van dit. Dis 'n portret van jou, maar dis my oë. Ja. Daai ook. Dis alles fotootjies wat jy van my probably geneem het of wat ek so selfie vir jou gestuur het, maar dis gesprekke wat ons gehad het of dis 'n foto wat jy van my geneem het en dit maak dit tog. Dis cool want dit is Baie persoonlikhede wat 'n mens sien hierso. Dis ek is 'n varkie. Ek is weer 'n varkie. Jy's 'n photobomber. Daai ene waar jy so lag met die agterste voorhoedjie met jou facey so, is toe ons op Taylor Swift gedans het Oh! in die Helensberg. Dis Ja, toe ons ons die het so Swedish pop band, synth pop band foto's geneem het, die vorige reeks Yes, ek album onthou cover. dit en die reel dan is jy soos, hoe lank gaan ons aanhou Ja. of something. Dis baie oulik. Dankie JW. Plesier, dankie vir jou ook. Well, wasn't that portrait reveal just peachy? Now hold on to your sequins because we've got a golden nugget to share. I've been secretly collaborating with Hardescape Henny Endi Datakur to create a little ditty just for us. It's a toe tapping tribute to our escapades and a melody wrapped in the warmth of our friendship. Ready to add a soundtrack to our golden moments? Let's give a listen, and maybe, just maybe, we'll start our own kitchen dance off. Oh my gosh. Hit it, Henny. Henny. No photos, please. No photos, please. No photos, please. De lens van ons herinneringen. Een nippel is een nippel, lach ons zonder vrees. Met jou is elke dag fees. Dankie vir jou vriendskap, my kosbare maat. Met jou elke seisoen vol so klop is op. Want ons is van die spoor af. Lonnie. Ons is van die spoor af. Ek dit is funny, maar dit is oulik. Cute. Sit jy daai heel in jou kombuis oor 'n bord kaaskoek? Maar Lach en grap soek ons meer. In elke klein oomblik ons vriendskap se weelde te eer. Dankie vir jou vriendskap deur al die dae se draai. Ons gaan hierdie ding op Spotify sit. 100%. Ja. Want ons is van die spoor af. Dis 'n jam. Hierdie klink soos 'n oujaarsaandliedjie. Ja. Hier is 'n anthem. Ja. Afrikaans is groot. Ja, vir Dankie Bernice. vir jou vriendskap, my kosbare maat. Met jou elke seisoen vol so klop is op. Want ons is van die spoor af. Alla nood verloor. Alla nooit verloor. Alla Betty White. Ja. Oeh, ek het nie bra nie. Daar's nog 'n lyriek. Oeh, ek het nie 'n bra nie. Dit is baie oulik. Daai het vir my nou geroer. Weet jy weet ek weet dis weird, maar my gedagtes gaan dadelik na iemand het hierdie gemaak. Ja. Dis wat my vang. As ek soos iemand verstaan regtig ons vriendskap eerstens en dat hierdie solidly iets is wat ons het ons nie nou net hier gesit en bespreek. Ja. Soos nou net dat ons iets soortgelyk sou wou doen en as dit soos bam, hier's dit. Boom. AI, daar's hy. Who needs anything else? Ag ou Henny. Henny, die harde skyf. Ja, nee, dit was amazing. En ek gaan dit regtig op Spotify sit. Ek is seker ek kan. Ek dink ook jy kan en ek dink ons moet hom krone toe stuur. Hoekom nie? Nippel is 'n nippel. Wat was daai ander liriek wat jy vir gelag het en ek het dit nie gehoor nie? Waar is die salami? Oh! Ja. Hierdie ding kort 'n music video, man. Ja. En alles gebeur in slow-mo, maar soos in 720 frames per second. Sodat dit so bietjie hak, maar net genoeg om die oog te irriteer. Dis al. Soos die, wat is daai liedjie van Beryl von Austenroep of wat ook al? Jy waai hier in en jy waai hier uit, soos warrelwind. Waai jy in en uit. Wat? Daar's 'n oh, My lewe nog hiervan gehoor nie. Wat is die ding se naam? Beryl het 'n music video gemaak wat sy gesê het, dis die koor van hom, maar dat sy loop, ek kan nie onthou wat sy gesê het nie. Ek butcher die hele storie nou, ek doen dit gereeld. Maar o, Wil jy of wil jy nie? Ek hoeka toeka nou. Hoe het ek het, hoe het ek het, hoe het ek het met jou? So tipe musiekvideo wil ek hê. Jy moet op 'n bonnet wees. Ek My is al T-shirt. met daai, toe ons Shit's Creek bespreek het, die stok wat ek die hele tyd geskit het. Ek sal met my stok stap. Daai stuk staal wat jy opgetel het toe ons Seattle toe gestap Ja, het. en dis daai episode wat ons Shit's Creek bespreek het ook, want hulle het daai jaar 6 Emmys gewen. Oh, wow. Ek het nie- oh, wow. It's amazing dat jy dit kan onthou. Daniel. Dis trauma, dis al wat dit is. Nee, nie dit nie, dit trauma het net gemaak dat ek alles onthou. O. Jokes. Hoe lank het trauma 'n ander effek op my? Nee, trauma nie. Nee. Jy sit net as reflex die PlayStation aan. Yep. Of ek koop Legos. Ek koop parfuum. Ja, wil jy praat oor al jou parfuum? Ons kan daai enetjie. Nee, ietsie meer. Issey Miyake was my Kontiki parfuum, Okay. want ek het gevoel is cheap. Daai is my all-time, daai parfuum het ek in graad 9 gekry, Dior Fahrenheit 32. Dit was my eerste parfuum ooit in my lewe. Dis gediscontinue sedertdien. Maar ek het vir my, ja, daai het my morsdooie tannie vir my gegee. Oef, hy is lekker. Nee, dis 'n very woody undertone. Dit is van my, dit soos ek kan hierdie reuk by jou sit. Dankie. Ja. Ek het een in, ek het die wêreld vol gevlieg op soek na hulle sodat ek almal kan koop. O, Toe het ja. ek een in St Pietersburg gekoop en een in Gent gekoop en een in Den Haag gekoop. Oh, wow. En hulle is al drie hier in my parfuum. O, okay, so jy is gesort. Ja. Vir 'n En is geruime net tydjie. special occasions Okay. wat ek daai dra. Okay, en die kaal man? Dis maar Jean-Paul Gaultier se trademark. Dit is, en hy het 'n vrou in Ja, hier is die ander enetjie ook. Ja. Hy noem net al sy parfuum Le Mans. En dan kom daar 'n nuwe enetjie uit, dan noem hom Le Mans Nouveau. Ja. Original. Daai is Versace se blue jeans wat ek in Den Haag gekoop het vir €5. Ooh. Nee, Ek hou ook van it's a hom. weird one. Ja. En Maar dan jy wil obviously oor hierdie ene praat. Oh, ja, obvi. Hierdie is super cool. Dis vir my so exciting. Toe ek in Europa was, het een van my vriende my op 'n stad uitstappie gevat. Hulle noem dit soos 'n stadtoer. Dan vat hulle jou na 'n vreemde stad toe en maar hy doen moeite. Hy gaan swat al die Wikipedia pages op. Oh, wow. Sy naam is Rick Teunik. Toe het hy my Cologne toe gevat. En hierdie is echt Kolnisch wasser. Ek weet nie hoe om dit uit te spreek nie, maar dit vertaal na regte egte Kolniese water toe. Kolnisch, Keulen spreek hulle dit uit. Maar wat Cologne in Duitsland is. Okay. En hierdie is 4711. My ouma Grootjie het dit gedra. Dis my ma se gunsteling parfuum en hierdie het ek daar gekoop. Dit was hoestroop, maar toe vaar Napoleon die plek in en sê medisyne moet gepubliseer word. Toe sê die ou, "Nik hierdie aan, dis lekker ryk goeters." Wel, dit doen lyk lekker, right? Ja, en sedertdien het hulle hoestroop. Maak hulle dit nog? Ja, dis koop dit in Dischem. Wow. En dit ruik regtig lekker. Amazing. Oh, speaking of golden hits, why did we name the show Fun D Spoor Off? It's quite the protest against conformity, don't you think? Kind of like aging, doing it our way, no apologies. As we board Oderdamse train, what's your take on straying from the usual track, especially as we get a bit more seasoned? Op van die spoor af. Dan begin jy outomaties. Dis, ek kan nie help nie. Is dit 'n reflex? Die spoor af. Ja. Dis lekker. Dis Nou, wat jy doen. ek dink daar's 'n superkat van jou, soos wat ek sê, hallo of lag, soos wat jy vir my verjaarsdag gemaak het. Jou Gebruik tong. ek my tong baie? Nee, as jy eet, kom maar 'n tong altyd op 'n weird manier uit. Regtig. Jy het cupcake so gehnoem. Ek onthou dit. Ja. Maar anyway, skus. Ja, superkat van my wat O, so maak. ja. Okay, so die vraag is die vraag hoekom van die spoor af of is ons meer van die spoor af hoe ouer ons word? Ek dink die vraag is ons meer, wel tweeledig, met 'n groter fokus op raak ons meer van die spoor af. Ek meen, ons het nie van die spoor af as die titel gekies omdat ons gedink het dit het dieper meaning nie. Dit was meer net soos Ons het eers gedink het gaan wat teetyd met JW en Alani wees of Iets soos dit. En ek het net dit geluister en ons kon nie op 'n topic bly om ons lewe te red nie. Kan nog steeds nie. Nee. En dis het van die spoor af gebeur en dit is 'n lekker soos idiom amper. Dit is 'n bestaande idiom. Ek sal dit gaan opsoek. Ek het 'n idiom woordeboek wat soos afgerol is in die jare 1824 en met afrol bedoel ek dan Petronella Francina het dit afgeskryf. En soos, want daar was nie afrolmasjiene nie. Nog 'n slegte grappie. Wow, ek's op 'n rol. Jy's geskok. Ek ook. Ek dink dis net omdat ons nie op 'n trant kan bly nie. Ja, ek dink ook toe ons begin het, het ons actually mekaar nie baie goed geken nie. So ons het baie goed gehad om oor te praat. En dit is half, jy wil al hierdie goed vir iemand vertel. En die oomblik as jy iets dink, dan is jy soos, en ek weet dis ook, ek weet ek is skuldig daaraan. Dit is die ADHD wat dit doen. Ja. Dis wat ek nou net wou vra ook, nie oor ADHD nie. Net is daar ander mense wat ook, want ek wil altyd 'n backstory vir sien, daar begin ek, stop ek al klaar in die middel van my Ek sin. doen dit ook. Ek skep die hele prentjie. Ja, want jy wil weet hoekom ek hierdie wil vra. Nou, argumentsonthaalwe en wat ek presies nou vir jou sê is ek wil hier by 'n vraag uitkom. Maar die rede dat ek hierdie vraag wil vra, moet ek eers vir jou verduidelik hoekom wil ek hierdie vraag vra. En dan neek ek van die spoor af sodat Op pad, ja. Ja, sodat jy weet wat gaan aan. En my side story nou is ek stop altyd myself in die middel van die sin om vir jou die backstory te gee. En dan as ek klaar die backstory vertel het, vergeet ek gewoonlik waarheen ek op pad was. So nou is ek net op hierdie sykant en dan Ja, dan is ons in 'n ander dorp op die einde van die dag. Dan is daar ook 'n superkat van wat wil ek nou weer sê? Presies dit die hele tyd. En ek wil weet of dit met ander mense ook gebeur. Ek is 100% seker dit doen. Of blert hulle net hulle vrae uit en sê, "Vergeet jy ook wat jy wou sê?" En dan sê iemand ja. Ja, en dan is dit 'n boring Soos gesprek. wat? Nee, dit is O. hoe ons engage. Maar nou die vraag oor ouderdom en of jy nou meer van die spoor af ga, ek meen die feit van die saak is as jy op die oorsprong 1 graad uit was, teen die tyd wat jy 60 is, Kyk nou vir jou met jou geometrie. né? Maar ek dink ook soos wat mense ouer raak en dis nou nie asof ons met een voet in die graf is nie. Nee. Maar Hopelik. soos wat mens ouer word, raak mens meer gemaklik in wie jy is en soos wat jy doen. Soos byvoorbeeld, dis nou 'n baie slegte. Moenie, kinders moenie luister nie om te vloek. Mens gee net nie meer vir kom na 'n rukkie nie. En dan sê jy soos nee. Ek is net fascinated deur die idee dat jy dink kinders kyk en dat hierdie die eerste keer is wat jy ooit op 'n podcast vloek. Nee, ek weet jy soek daai explicit rating altyd. Jy wil hom graag insit. Maar ek dink dit is ietsie soos dit dat mens raak net meer gemaklik of mens begin minder omgee eintlik. En indirek raak mens meer gemaklik. Ek dink Of ook vice versa. hoe langer 'n mens op jou spoor is en jy kan dalk nog iemand in jou kring hê wat seemingly op die oorspronklike pad gebly het, kom jy ek het agtergekom daai lyk nie vir my lekker nie. Ek is nie noodwendig 100% gemaklik waar ek nou is nie, maar ek dink nie enigiemand is nie, maar ek is meer gemaklik met die feit dat ek van die pad afgegaan het, van die spoor afgegaan het. En ook die spoor is 'n konstruk as ons nou regtig hierin gaan. Wat is normaal? Want dis eintlik maar wat dit is, right? Maar dit is juis die perke waarin die wêreld jou sit as jy groot word. Want is asof hulle dink, hulle, wie is hulle eerstens? Die kultuur. Ongeag wat ook al die onderwerp is, mens word altyd op een spoor grootgemaak. Byvoorbeeld, jy moet, ek dink mens moet 7 wees of 7 word of ek weet nie wat nie, in die jaar waarin jy graad 1 toe gaan. Daai is 'n konstruk, dis riglyne, dit is 'n flippin boksie. Wat as iemand 'n genius is? Dalk moet hy op 5 skool toe gaan. Of dalk het sukkel ons 'n bietjie om klere uit te ken, so gaan op 8 skool toe. Dis al klaar 'n traject waarop jy mense plaas. En soos wat jy ouer word, kom jy agter, o, maar ek mag doen wat ek wil. Ook is dit ek weet nie, die idee van ouderdom is ook vir my interessant, want ons meet almal aan mekaar op ons ouderdomsgroep. En ons is net soos, maar ek is nie naaste by. Ek kan nie myself met enige iemand om my compare nie. Regtig, ek kan nie, want ek kan kyk na my finansies en ons is soos, ag shame. Of ek kan kyk na ek's besig om te doen wat ek wil doen en ek's besig om soos sterk besluite te maak en tree te gee om nader te kom aan die actual ding wat ek wil doen. En ek dink in daai opsig is ek verder as baie mense wat net gaan swat het en gaan werk het, want ek dink nie jy het ooit regtig gedink oor wat jy regtig as 'n passie wil doen nie. Dit was net, kom ons gaan swat BA algemeen en dan doen ons at some point 'n HOD en nou is ons 'n teacher. Nou dit was net half soos jy het net gegaan en die pad het vir jou gewys waarheen jy gaan. En Whatever jou voor jou neergesit is. Hopelik wanneer jy ouer word, bereik almal 'n punt wat jy sê, stuff it. Ek wil nou doen wat ek wil doen. Dan koop jy 'n sportkar. En dit kan dalk wees waar midlife crisis vandaan kom, dat jy ontspoor, so te sê, maar eintlik doen jy net wat jy wil doen en dan noem mense dit 'n crisis. Ja, jy is net uiteindelik besig om iets, baie van daai is dit net ek gaan doen wat ek wil doen. En niemand gaan nou meer vir my sê wat ek moet doen nie. En dan partykeer is dit 'n bietjie drasties. Soos maybe moet jy nie op die ouderdom van 50 'n SL koop en iemand wat 30 is trou nie. Ja, as jy 'n kar kan bekostig, by all means, as jy nie kan nie en jy kan nie jou kinders se mediese fonds betaal nie, moenie 'n nuwe Audi koop nie. Soos Ek hoor jou, ek hoor jou, ek hoor jou. weird besluite. Maar ek is tevrede met die idee dat ek nie die tradisionele pad gevolg het nie. En ek hoop ek gaan eendag die financial benefits van dit dra. I hope so. Maar dis nie hoekom ek enigiets gedoen het nie. As ek wou geld gemaak het, dan het ek definitief nie in enige rigting gegaan wat naby is aan waarna ek belangstel nie. Maar as enigiemand wou geld maak, dis Dan nogal sê ons wat. hartseer, soos die algemene ding. Geld lê nie in jou passie nie. Enige iemand wat regtig passievol is oor iets, is dit is nie, kom ons vat byvoorbeeld die wetenskap. As jy super passievol is oor die wetenskap, wetenskap gaan jou nie ryk maak nie. Nee. En ek weier om te glo daar's enige iemand wat super duper passievol is oor geoktroeëerde rekenmeesterwese. Ja. Ek dink wel, ons het al hieroor gepraat, maar dat partykeer, en ek sê glad nie my pad is reg en iemand anders se is verkeerd nie. Almal se, party mense se paadjies is net baie meer die norm. Maar iemand wat 'n CA is, het dalk, omdat hulle so goed finansiëel doen vir hulle self, het hulle die ability om dalk op 'n vroeër ouderdom af te tree of om meer op vakansie te gaan, En meer dan oor see te gaan, meer jou geld op goed te spandeer wat jy actually van hou en dan leef jy dit daai geluk uit. Ja. Oh, dit is ook 'n slim plan. So die CA's is slim. Ja, Wel, hulle maar is, maar jy ruil een ding in vir 'n ander ding. Dis maar net hoe die wêreld werk. It's transactional. Ek ruil job security in vir my vryheid in my huis elke dag. En financial abundance vir ek is my eie baas. En ek maak 'n besluit. Ek is nie 'n arm mens nie. Ons is heeltemal fine, maar ek weet as ek by die tradisionele pad gebly het om terug te gaan, my honneurs te doen en my meesters te doen en eventually dan nou argitek te word, dan is ek net nie nou dalk in 'n beter finansiële posisie. I'm not convinced though. Maar kom ons sê dit was so. Sou ek gelukkig gewees het? I don't think so. Ek kan nie met kantore nie. Ek het 1 jaar in 'n kantoor gedoen en dit was genoeg om vir my te sê, hierdie gaan my siel doodmaak. En ek moes kies. Gaan ek ongelukkig wees en maybe stable in my finansies en unstable in my mental health? Of gaan ek 'n bietjie meer unpredictable financial situation hê en doen wat ek wil doen? En dan gelukkig wees met daai goed. Soos, nee, dis maar 'n toss-up. Ek dink as jy wel daai besluit gemaak het, jy gaan nou die geld chase, dan moet ek glo Ek sou wou glo, daar's 'n punt waar daar genoeg is en dan kan jy begin doen wat jy wil, maar ek dink wanneer jy so lank in dit is geld die enigste goal. Partykeer Maar ek dink ook dalk raak jy so gewoond daaraan, ongeag die geld, jou passie gaan dood. Dit wat jy wou doen verdwyn en dan voel jy dis unattainable. Daai is 'n ander ding vir my. Hoekom werk die lewe vir die bulk van people en vir soos die vir die boomers? Hulle situasie was, okay, ek gaan vir die volgende 45 jaar werk, my tor afwerk. Ek gaan ongelukkig wees en ek gaan baie geld maak sodat ek kan aftree en dan, maar jy's 65. Waar sal jou goeie jare heen? Maar dit is nogal die hartseer ding van die spoor en die soos die ek probeer nou by die idiom bly, dat die spoor sê vir jou jy moet hard werk sodat jy kan aftree, sodat jy die geld waarvoor jy hard gewerk het dan kan geniet, maar jy mag ook nie die geld geniet, jy mag net op die rente moet jy lewe vir nog 20, 30 Want jou jaar. kinders ook. Hulle moet tog maar net ietsie erf. En dit is, ek het nou die dag met 'n finansiële adviseur gepraat. Toe sê ek vir hom om daai te verander, en ek is by no means slim oor hierdie goeters nie. Ek weet geen RA's of iets nie. Dis hoe die wêreld werk en dis hoe hy saamgestel is. So as ek nou kom en sê wil nie dit doen nie, dan wat word van my aftrede? So mens moet op 'n jong ouderdom werk en half in die stelsel in verval terwyl jy stokperdjies of wat ook al het wat jy aan die gang hou. Ja, ek dink daar's 'n fyn balans. Ek moet dit glo. Hierdie klink soos ABBA. Dit doen. Honey, looks like this train just pulled into a whole new station. Ever wonder how we keep our culture from running off the tracks while we're busy chasing the future? Let's talk about Kulturkronkels, where we find a balance between holding on to our roots and embracing the wild ride of change and updates in our beliefs. Dis 'n interessante vraag. Ek voel Stelling. eerstens ons moet kultuurkronkel opneem as 'n regte egte woord. Ek sal die WAT laat weet dat hy opgeskrywe moet word, want 'n kultuurkronkel, dit voel vir my asof hulle op RSG daarna moet verwys. Daar was 'n gebeurtenis by die KAKNK en 'n kultuurkronkel het ontstaan. Daar is nou 'n beweging aan die gang en sy naam is Van die Spoor Af. Wow, wat? Nee, is ons eet kreef? Wat? Oh my gosh. Oh wow. Jy is korrek. Mens hoor dit en jy weet dadelik wat dit is. Wat is 'n kultuurkronkel? Ja. Ek hou baie hiervan. Dankie Giovanni. Ja. Anyway. Okay, maar wat dink jy as jy nou moet praat oor die wat sal ons sê die ontwikkeling van ons kultuur? Want dit is like it's changing. Ja, definitief. Ek dink is baie is nie 'n unieke kultuur nie, maar is uniek in hoe ons hom beoefen, dink ek. Want ek hou daarvan, ons het nou gesê, my gunsteling stirrer is ek. Dan as een van my gesinslede nie hulle oë rol en kreun nie, dan is die dag nie volmaak nie. Ek is seker hulle Wayne stem met jou sê dit- saam. Wayne sê dit ook altyd vir my as ons in vergaderings sit. Wayne en Jamie, dan kyk hulle na my en dan sê hulle, "Jy stop stirring." Want ek hou net daarvan om 'n slang in die gras te gooi. Ja. Net soos 'n kan ons defend jou argument. Ja. En as jy nie kan nie, dan is dit nie jou argument nie. Dit's 'n fucking TikTok video wat jy gekyk om nou hierdie opinie vir my te lewer. Kan nie sulke krietaal gebruik en jou tong uitsteek nie. Ek kan nie glo jy het nou net 'n tong ingesteek. Dis nie jou opinie nie. Vat so, katvis. Ek is nie verkeerd nie daar. Maar ek hou van ons kultuur en hoe hy vernuwe. En ek sal dit vir ons kultuur gee, maar wat ek nou wou sê is net om mense te irriteer en te stir, verwys ek altyd na ons kultuur as 'n bastard culture. O ja. Want ons almal dink, ooh, bobotie, pannekoek, alles is onsin. Ja, en daar's hierdie onderlangse ons is die gekose volk mentaliteit. Ja. Net soos bra, jy is letterlik die soos uitgeskopte baba van Nederland. Like we're the lost child. Jy praat kombuis Nederlands. Jy's 'n servant. Ja. Maar ek moet dit soos ons vernuwe en ons is kreatief die hele tyd. Dinge verander, want daar's, ek meen ons kan kyk na die Afrikaner wat eerstens my nog steeds irriteer. Want 'n Afrikaner is of 'n bees, dink ek, of enige iemand wat van Afrika afkom. Ons is Afrikaans. En Media 24 weier om dit te aanvaar. Hulle hou van daai taalfoutjie. So hulle het dit sement as die Afrikaner in al die koerante, tydskrifte. Is verskriklik interessant dat ons 'n kultuur wat fokol met Afrika te doen het eintlik onsself Afrikaners noem. Ja, en ek het hierdie al met die Afrikaanse Taalkommissie opgeneem en bespreek. Toe sê hulle, ja, dis Afrikaanse, maar ons kan nie hierdie woord uit die omloop uithaal nie. Almal verwys na ons as die Afrikaner. Ek het al daaroor gedink en dit is goed om dit te weet, want ek het al by myself gedink, this sounds weird, want wat is dan ander mense wat in Afrika bly? Ja, 'n Afrikaans sprekende is 'n Afrikaanse. Africans is 'n Afrikaner Dit of is nou weer net Afrikaners. Die Nederlanders se leigatgeit om 'n naam uit te dink vir hierdie taal, maar hulle is in Afrika? Hulle kan nie eers Afrikaans. sê Suid-Afrika. Nee, soos dis Afrika, dis mos 'n land. Afrikaans. Ek het met iemand gepraat nou die dag, ek kan nie onthou wie dit is nie. Het vertel, sy het vir iemand gesê sy kom van Suid-Afrika af. Toe sê hulle, o, maar waar in Suid-Afrika? Want hulle dink dis Suidelike Afrika. Hulle weet nie Suid-Afrika is 'n land. Land. Maar gosh, Ons land is nogals funny in daai manier. ons is die naam is enigste ook 'n land, bietjie letterlik die enigste land in die hele wye wêreld met 'n suid of 'n noord of iets in wat o, nee, wat 'n geografiese ligging is. True. Ja, van ons Noord-Sudan, maar waar is Sudan in Afrika? Noord-Korea, Suid-Korea, cool. Amerika is die Verenigde State van Amerika, maar waar in Amerika? Ons is soos in die suid van Afrika is Suid-Afrika. Ja, Amerika Nee? doen ook mos dit. Dan sê hulle soos ons is Exquisite. America, ons is jy's North America en jy's die United States of America. Kanada is ook Noord-Amerika. Shut up. As hy. Ja. Anyway, ek dink o, die verskeidenheid van Afrikaners, ja, Afrikaanses, as ons kyk na die Afrikaanses wat in die Kaap bly en die Afrikaanses van Johannesburg, die Afrikaanses van die Noordwes, die wat in Pretoria is. Dis baie diverse kultuur. En in sy musiekstyle, in sy kunste, alles is, dis regtig 'n cool kultuur. I'm a fan. Ja, dis ook cool om te sien baie mense wat expats is. Hulle hou 'n baie sterk lyn met dit. Meer as wat ek dink actual mense in Suid-Afrika doen. So hulle meer trots is op hulle kultuur daar as wat hulle hier is. Maar dit gebeur ook met my as ek vir lang termyne travel, soos 'n maand plus. Dan is daar ietsie wat mens besef, hel, maar ons is die uitverkorenes, nie die uitverkorenes nie. Dis maar net, en ek dink enigiemand behoort so te wees oor hulle kultuur. Dis huis. Ja, dis 'n bekendheid. Jy gaan jou roots, true to your roots. Ek meen, as ek vir 'n maand in Amerika moet wees, hulle kultuur irriteer my. En hulle is nie bad people nie. Nee, glad Nie almal nie. van hulle nie. Nee, ek dink die meerderheid is dom. Jokes. Jokes kinda. Nee, maar hulle kultuur is ook vir my, ek weet nie regtig wat dit is nie. Maar hulle is net soos ons. Is dit guns? Dis 'n mengsel van al. Is dit guns? Is dit ons kultuur? Is dit racism? Ek voel jy moet die, oh nee, ek kan nie daai grappie maak nie. Ek het nou op gevaarlike dun ys begin loop. Ek moet uitsny. Nee, maar ek sê net Suid-Afrika is eintlik ver vooruit as dit kom by daai goed. Suid-Afrika is Amerika en Australië. Holy crap. Reg. Australië baie erg teenoor die Aboriginal people. O. Ja, daai fucking Britte, hulle kom in en hulle is soos myne. Ek weet jou. niks daarvan nie. Niks. Ek het met Michelle praat. Sy was vir 'n rukkie in Australië. Net sy het dit meegedeel dat die Pivot. Die Australiërs is 'n bietjie rassisties. In elk geval, ek dink ons kultuur soos wat hy vandag is, laat toe vir verandering en vernuwing en self-expression en al daai goetertjies. Ja, maar daar is nog daai onderlangse konservatiewe idee. Ja, I mean, ek het gelag toe ons by Teniel se going away was. Ja. Toe het Marika het iets gesê en toe het ons net half opgemerk dat Pretoria is eintlik baie konservatief. Ja. En mense vergeet dit en ek meen ek weet dit. Nou op die oog af is dit soos kyk, is 'n groot stad. Woehoe. Maar wanneer jy nie op die spoor is nie en jy weet jou van die spoor af vlaggie waai terwyl jy verby al hierdie mense loop, daar is hierdie onderlangse microaggression. Ja. En hulle gaan jou nie met 'n klip gooi nie. Niemand gaan jou aanval of enigiets nie, behalwe as hulle te veel brandewyn en coke gedrink het. Maar Iemand het nou die dag te veel brandewyn en coke gedrink en toe is ek in 'n bekgeveg betrokke. Wat? Ja. Lekker. Leef jy daai Afrikaanse kultuur uit? Ja. Dit was vir my amazing. Ja? Dit was 'n raai wat se kar was dit? Wie drink te veel brandewyn Was dit 'n en Hilux? coke? Ja. Ja. Ja, so Hilux. Ja. Dakar. Met die ballen. beesballe. Oh, Ja. Hy het in die parkeerterrein se ry gedeelte in die straat, het hy stil gestaan, vensters afgedraai, niemand is in die kar nie. Ek probeer toe omry want ek wil parkeer. En toe ek omry, toe tref ek ietsie. Toe maak my kar oh, maar dit was soos wat mens van 'n randsteen afry en dan tref die kantjie net. En ek ry om en ek parkeer en ek kry my rugsakkie en ek sit my rugsakkie op en ek stap terug soontoe. Toe sit twee sulke stereotypiese mans, kom ons los dit maar daar. En ek sê toe net vir hulle, Hoe kort was die broekie? Ek het hom as boerboel aangespreek. Nee, ek sê toe net vir hulle, maar ek het my public speaking voice gebruik. Toe sê ek, "Would you mind moving your car, please?" Toe sê die ou vir my, Why would I do that?" Toe sê ek vir hom, "Because you're in the way." "Yeah, but why? What is your problem?" Toe sê ek, "I drove around and my car got hurt." "How do you know your car got hurt?" Toe sê ek, "Well, jy het gekyk toe my kar." Die ou wie se kar dit is, sê net, "Ja, sorry, ek sal hom nou skuif." Maar hierdie ou Teletubby aan die agterkant, ek wat se walms ek optel 3 meter weg op 3 uur op 'n middag, Vrydagmiddag, sê toe vir my en toe voel ek, ja, I made it. Sê hy vir my, "Ja, loop maar weg, vrou Chris." Oh, nice. Toe dink ek daar het ek nou die pluim in my hoed van ons kultuur gekry. Nice. Wel, ek meen, die feit dat hy dit sê, laat 'n mens glo hy wou jou dalk fisies aanvat, Nee. maar hy het nie gedink hy gaan wen nie. I like that, hoor. Ek het gedink ek gaan wen. Maar Hy's dronk. oh, dis waar. Jy moet net 'n klein bietjie vinnig Jy beweeg. moet net enetjie dodge, dan slaan hy homself uit. Ja, almal hoor. Maar kom ons sê nou, dis nie 'n akkurate representation van wat ons kultuur Glad is nie. Dis 'n Nee. Afstammeling. Dit is die uitskieters. Ja. En dit is ook die uitskieters wat vir jou gaan frons as jy nie op die spoor is nie. Ja, ek wil regtig glo dat op 'n soos core level is die mense goed. Ek dink dit is 'n ding van ons kultuur dat op core level weet jy moet stil bly eerder as om iets sleg te sê. Ja, daai is so waar. Dis baie baie So waar. al stem mense nie saam nie, bly hulle stil en dit gee genoeg ruimte vir die kultuur om te ontwikkel vir changing beliefs, vir changing systems en Ja, al waar die daai goed. Amerikaners doen nie dit nie. Hulle bly nie stil nie. Het jy daai YouTube short gesien van die Biden se konvooi wat so in New York verbykom? O, daai tannie En wat dan so geskree het. Ja, F you! En dan draai iemand agterom, dan sê sy so, "Don't need to shout." Dan sê sy ook, "F you too!" Ek het nie geweet New Yorkers is so nie. Ek dink die Amerikaners het so 'n bietjie van 'n entitlement aan hulle. Asof hulle Bietjie. ja, hulle voel hulle verdien om vir almal moet hoor wat hulle opinie is. En ons is soos nobody really cares. Ek weet wat jy dink want ek kan sien wat jy dink. Jy dra dit op jou gesig. En jy sê dit kliphard. Ja, die heeltyd. Ek wil nog hiervan maak. Op jou Twitter. Op jou Twitter, op jou X. Op jou X. Jy moet woke wees, Lena. Wil jy nog hê? Is jy nou op? O, ek het myne opgedrink. Ek drink nog. Die tee is daar agter jou. Daar is soos die melk. Ek gaan alles nou kry. Okay. Al maak ek dit af aan. Op van die spoor af. Op van die spoor af. Ja, nou hierdie As our train of thoughts pulls into the next station, here's a cozy assignment for you before our season finale. Watch Paljas, a touching piece of Afrikaans cinema from the late 90s featuring the golden star Marius Weyers. Plan a watch party, view it together, and see it with fresh eyes as if for the first time. And now, as those thoughts simmer, let's circle back to our tune from earlier. It's time for Giovanni Con bass karaoke. Oh no. Cue up the karaoke version and let's sing along. Oh my and revel in goodness. those golden Gracious, jy gaan moments maar we later shared moet tee today. maak. And remember, just like I've been polishing my Afrikaans, I've been tuning my vocal circuits. Oh, good So be gentle gracious. if my notes wobble more than a jelly on a fast train. Oh my word. Oh my gosh. Ek ken nie hierdie ritme nie. Hoe het sy verwag ons moet dit so vinnig optel? Ta-na-na-na. No Photos please. No photos please. Lens vang ons Herinneringe. Nippel is 'n nippel. Lach ons sonder vrees. Met jou is elke dag 'n fees. Dankie vir jou vriendskap, my kosbare maat. Met jou is 'n seisoen met appel. Wow. Want ons is van die spoor af. Ons is van die spoor af. Wow, it is bad. Ja, is terrible. Erge cringy gaan ons hierdie van begin tot einde dankie. Oeh, die kop sê. Was die Salami. Tussen lag en grap soek ons meer. In elke klein oomblik ons vriendskap se weelde te eer. Vir jou vriendskap my maar al die dae se draai. Nie vandag nie. Ons die sorge af. Sy Ou kraai, Ah, want ons is van die spoor af. Dit is 'n mantra hierdie ding. ja. Spoor af. Van die spoor af is duidelik 'n musiekfees, want ons is van die spoor af. Yep. Vriendskap my kosbare maat. Met jou is elke seisoen 'n klop tusselboom, Dan weet ek hom. want ons is van die spoor af. Want ons is van die spoor af. Dis die versies wat moeilik is en dan die koor ook. En dan alles En die anders. brug. Want ons is van die spoor af. Bring hom huis toe. Yes. Ons is van ek sien hierdie op die skouspel verhoog Yep. speel. Wat is salami? En grap soek ons meer. In elke klein oomblik ons vriendskap se weelde te eer. Dankie vir jou vriendskap, my herhaal die dae se draai. Hy verander. Nee, vandag nie sê ons. Ek is dan nie af soos 'n ou kraai. Ons kry sorge af soos 'n ou kraai. Want ons is van die spoor af. Op wie? Want ons is van die spoor af. Want ons is van die spoor af. Ooh. Wow, that was a blunt Okay. end. Daar Wow. was Okay. Load shedding by skouspel. something. Ja. Waar is die vuurwerke nou heen? Oh ja, okay, so dis dit. Okay. Okay, bye. Ja, lekker dag. Whatever. Gemaak. Ek was besig en toe begin nood vir nood nog 'n premonition wat jy gegee het wat waar geword het. Jap. Ek is die Simpsons. Gee vir my 'n bietjie van daai kaaskoek parfuum aan asseblief. Kaaskoek parfuum. 'n Bietjie gom Baie ook hè. Het jy? Bostik, wat ruik vir jou lekker? Is daar soos reuke wat jy nie mag ruik nie wat vir jou lekker ruik? Nee. Ons praat nou van soos gom en so. Ooh, ja. Gom. Ek love die reuk van 'n vuurhoutjie wat nou net aangesteek is. Ooh, daai swaal. Ja, nie wanneer hy uitgaan nie, daai aansteek. Daai Ek is hoor vir my jou, lekker. Ek hoor jou. Ja. Ek verpes want ek is stout vir 'n lekker ryk kersie. Wil jy ook nog van? Nee, ek het nog 'n bietjie. Hier in die Big Gulp van Florida. Wat het ek vir jou gesê? O, nee. Vuurhoutjies. Ja, Ek hou van ek kon ook nie. hoor. ek hou van 'n Sorry, lekker ryk kaaskoek. kersie. Maar ek verpes die reuk van die Londse rookie. Dit is walglik Dis wat great is van 'n Yankee. met die dekseltjie. Laat jy hom mos nou smoor. Jy weet mos dat dan hoef jy hom nie uit te blaas, jy kan hom net toemaak onmiddellik. Ek weet nie hoekom ek nou so begin praat het, en terug by ons kultuur wat boer. Hierdie ek het besef altyd as ek maak asof ek 'n boer is, dan begin ek brei. Want Brei die boere. die boere brei nie regtig nie. Nee, daar Maar kan Oudtshoorn, maar nie hier nie. Nou, nee, dis kan Oudtshoorn is 'n ander provinsie. Hierdie is nou Makelas. Dis wat nou hier aangaan. Makelas, was dit Tolla van der Merwe? Dit was Tolla oh van der my Merwe. goodness, dit is presies hoekom ek dit doen. Dit Jy's is. reg. Dit is. Want hy het altyd 'n storie so vertel. Ja, dit is hoekom jy dit doen. Want hy is van die Hy Noordwes. is- Oh my en Tolla gosh. is in die soos fondasie van ons kultuur. Ja, hy, Johan Stemmet, Rian Kruiwagen, Marius Weyers. En Evita. Oh, Evita Draanskuld. Evita is woke. Ja. Het jy geweet Sophia Loren, daar sy. Het jy geweet Sophia Loren het die voorwoord gedoen vir Evita se kookboek. Wow. Hulle is Maar besties. Ek meen Evita was jare vooruit en het dit reg gekry om te wees wie sy is met die goedkeuring van 'n konservatiewe kultuur op daai stadium. Ja, en Evita, Amazing. Sy en Nathaniel. Ongeag die feit dat Evita 'n man eintlik is, Wel, die uitlatings wat Evita, nie Pieter Dirk Eis nie, wat Evita gemaak het, was sy wat al lank al die ANC ondersteun en soos in die apartheid daar het sy dit gedoen. Want ek en Andrew en Lillian het so 'n paar maande terug 'n show gaan kyk. Maar dit was 'n Pieter Dirk Eis en 'n Evita show. Wat sy het haar hare verander. Sy het sulke kort kapseltjie, amper soos 'n Charmaine van Sewende Laan. So tipe ding opgesit. Daai tannie is woke. Ek het gesit en bloos vir haar uitlatings. Anyway. Ja, maar dis profound eintlik want okay, wag, doen jy maar eers daai. Nee, het wil nie. Het jy vir hom klaar gemaak? Nee, ek dink ek het die gas uitgeskit. O, Uitgeblaas in ja, heel daar aan die begin, ja. Of dalk skud mens net nie hard genoeg. Nee, ek dink jy het want hy het so Dis daar niks oor. Maar dis hoekom mens nie moet wegskroom van dairy free goeders af nie. Ah, sy. Wel dan. Ja, ons gaan nou op. Maar ja, ons het twee icons hier op ons koppies. Paul Jas en Marius Weyers en Marius Weyers in Golden Girls. Ek wil dit net gou highlight ook. Marius Weyers het Blanche se kerel gespeel. Of course. En want ek het agtergekom as baie mense wat 'n fan is van Golden Girls nou omdat dit op Disney is. En dan raak mens mos maar 'n bietjie besitlik oor die goedjies wat mens as kind So gekyk het. skies, ek kyk dit al vandat ek 6 is. Shut the fuck up. Ja. En ek wonder hoeveel van hulle herken vir Marius. Want hy het 'n Britse, ek dink hy het 'n Britse soldaat gespeel. En dit was 2 episodes wat hy nou Blanche ietsie aangehad het, maar met wie het Blanche nie ietsie aangehad nie. Ja. Ja, ek is excited oor Paul Jas. Ek het dit baie lank terug gekyk. Oh. Baie lank terug. As Maar my ek weet dis DVD bring. roerend. Het jy die DVD? Snot en trane. Dit is as iemand vir my vra wat is my gunsteling Suid-Afrikaanse fliek, sê ek vir Paul Jas en ek dink jy waar nie weet hierdie. Probably ja. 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 En ek kan het die dink boek dat jy dit al ook. gesê het. Ek het die boek gelees ook. Dit is roerend. En ek glo ook vas my gesin weet hierdie dat dit is die rede dat ek 'n obsessie met 'n harlekyn het. Ja. dat is ja. dat as iemand sê, "O, ek haat 'n nar," dan haal ek 'n dolk uit. Want shut up, jy ken nie Harlequin soos ek Harlequin ken nie. Ja. Paljas het daai ouetjie gered. Hy het. Hy het solidly. Oh, ja, daai oef. Ja, dis een van die beter goeders wat al uit hierdie land uitgekom het, film-wise. Ek het nog nie die nuwe Villa gesien nie, maar ek het baie van die ou ene gehou. Ja, met Nena. Ja, Ek het ook nog nie die nuwe film gesien. Anyway. Nee, maar hierdie was nou goed, hoor. Dit was 'n op en af. Ja. She had me. Okay, dankie Lelani. Dankie vir kom ons gaan nap in 'n sugar coma. Yes. Daai is lekker though, maar ja, ek dink ons is nou klaar. Okay. Geniet jou naweek, sien jou môre. Gaan ons gou-gou op en af spring en excited wees. Ja. Yes. Okay. Bye. In 'n ringe rosie. Ons moet net kyk hoe lyk die gift, maar ja, ons sal. Okay, dankie Lelani, bye. Bye. Ek vergeet altyd om bye te sê.